The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder. Familie en vrienden wat kom kuier, mag dit vanochtend vir julle elkeen ook een groot seën hier bij ons wees. Is lekker om julle te ontvang. In Lukas 2 vers 11 het ek vanochtend op die ochtendboodskap ook so begin. Die engel sê vir die skaapwachters, vandag is daar vir julle in die stad van David die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. En skielik was daar 'n engel wat saam met die menigte engele uit die hemel van God gekom het en hulle het geprys en gesing en hulle het gesê: Here aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbeha het. Die Christuskers word vanmorgen aangesteek, want God het mens geword en onder ons kom woon. Kom ons loof die Here se naam en kom ons buig ons oor. Dierbare Here Jesus, dankie dat U die lig vir die wêreld is.
Dankie dat u na u eiendom toe gekom het. Dankie dat u kom bemoeienis maak het. Dat u ons weer op die rechte verhouding met ons Vader kom plaas het. Dat u Gees op ons uitgestort is, op elke grootmens, kleinmens, jongmens, kind. Dat ons in u weer mag loop en wandel, en dat ons u lig verder mag uitdra en uitleef in die wereld in. Dankie dat ons vanmorgen geseënde Kersfees mag vragen. Want Here, as dit nie gebeur het nie, dan was ons oorgegee aan onszelf en ons was uitgelever aan die wereld. Maar dankie dat het niet zo was nie. Dankie dat u mens geword het, dat u onder ons kom woon het, maar Here, dat u vir ons een nieuwe pad kom oopkap het. Een pad van verlossing, van liefde en genade. En mag ons dan ook so voortleef, 2000 jaar later, in die afwachting wanneer u weer een dag vir ons gaan kom haal, om terug te kom, om u wat u sin is te kom vat, en by u te gaan bere. Dankie dat ons mag uitzien na die tweede komst, wanneer u vir ons weer na u toe terugvat. Maar tot en met dan, Here Jesus, vier ons Kersfees met hierdie herinnering en hierdie wete, dat hierdie dag absoluut oor u gaan. En Here, dat ons al die eer aan u bring, omdat u ons verlosser is, die Immanuel, die Messias, God met ons. Ons vra en bid, Here, u seën dan vandag op alles wat ons doen. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle in God die Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geseënde Kersfees vir elkeen van julle. Kom ons staan en loof ons die Here se naam. Op die open velden, bij die nacht die engel komt, bij die
Ons gaan vanmorgen twee gedeeltes samen met elkaar lees, Jesaja 52 vers 7 tot 11 en dan 2 Korintiërs 6 vers 14 tot by hoofstuk 7 vers 1. As ek nou volgens so na julle kyk, is baie van julle so 'n bietjie ontevrede met julle geskenke wat julle gekry het. So vergeet nou die geskenkies. Die eerste ding, toe ons nou so 3 weke terug in die huis ingetrek het,
Die heel eerste ding wat ons die aand gedoen het, toe ons nou voel ons is nou moeg en ons kon nie meer nie, toe haal ek die kersboom uit en ons slaan hem op. Want julle sien in my huis is die kersfeestboom die grootste teken van Godse liefde. Die immergroen liefde wat God vir ons gee, wat nooit minder word nie. En wat nooit ophou nie. En dat hy ons kom seën het met 'n nuwe woning, maar saam met dit 'n gesin vir wie ons kan lief wees. En toe ons die kersboom opslaan, toe sit ons die goue balle en die wit balle en die rooi balle op, en ons sê vir mekaar dat Jesus die skoongewaste, vlekkelose lam van God is, wat vir ons kom skoon was het, en dat hy vir ons koningskinders maak, wat eendag ook 'n kroon op ons koppe sal hê, maar dat ons deur sy bloed gewas is, om rein voor hom te wees. Dis die grootste teken van enige genade wat ons ooit kan ontvang, is wanneer ons in hierdie tyd van die jaar die kersboom in ons huis opslaan. Dis nie vir ons 'n wêreldse teken nie, dis nie vir ons 'n wêreldse kersfees nie, dis vir ons 'n heilige kersfees. Want God het aan my gedink, toe hy mens geword het. Ons lees in Jesaja 52 vers 7, dou die van julle wat nou by Dominee Madeleine se bevestiging gaan wees die aand van die 8ste Januarie, gaan weer hierdie verse hoor, vers 7, gaan ons die aand saam met mekaar deel. Maar ek wil graag vanoggend hierdie ook voorhou. Hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig, wat vir Sion sê, jou God is koning. Hoor, jou wagte roep hard, hulle jubel allemaal saam, want hulle sien wat dat die Here na Sion toe terugkom. Jubel en juig, pynhope van Jerusalem, want die Here het vir sy volk uitkoms gebring. Hy het Jerusalem verlos. Die Here het sy heiligheid, sy mag, geopenbaar voor die oë van al die nasies. Tot aan die uithoeke van die aarde sal hulle die redding sien wat ons God bewerk het. Gee pad, kom uit Babel. Moenie aan iets raak wat onrein is nie. Kom uit daar. Sorg dat julle rein is, julle wat die tempelgereedskap dra. Julle hoef nie haastig pad te gee nie. Julle hoef nie soos vlugtelinge te vertrek nie. Die Here gaan voor julle uit. Die God van Israel kom agter julle aan. En dan in 2 Korintiërs 6 lees ons van vers 14 tot by hoofstuk 7 vers 1. Moenie met ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Hoe kan daar vennootskap wees tussen reg en onreg? Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Hoe kan daar eenstemmigheid wees tussen Christus en Belial? Hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige? Hoe kan 'n ooreenkoms tot stand kom tussen die tempel van God en afgode? Ons is immers die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Daarom, gaan van hulle af weg, sonder julle af, sê die Here, en moenie wat onrein is aanraak nie. Dan sal ek julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons. Die ware Here Jesus, deur die krag van die gees, bid ons vanmôre, dat ons u woord vanmôre sal hoor, en dat ons op hierdie dag van Kersfees daaroor sal dink. Here, dat dit ons lewens sal vorm, dat ons nie onaangeraak sal wees nie, maar Here, dat u ons vanmôre hier sal wegstuur en sal uitstuur met 'n wonderlike boodskap in ons hart,
dat die Heilige van God, Jesus, gebore is. Want Heer, as dit nie gebeur het nie, dan was ons verlore gewees. Maar dankie dat ons in U gevind is en dat ons verlos is. Ons vra en bid het in Jesus' naam. Amen. Volgend stuur een gemeentelid vir my die Duitse weergawe van Stille Nacht en dit is nou vir my so toevallig want ek het volgend gedink om ietsie daarover te sê. Die lied Stille Nacht is geskryf deur 'n jong priester. Sy naam was Joseph Moore. Joseph Moore was 'n priester gewees in 'n klein dorpie in Oostenryk in die dorpie Oberndorf. En in 1818 toe reën dit so baie nou ons kan amper met hulle vereenselwig die laaste tyd. Toe reën dit so baie dat die Salzerach rivier sy walle oorstroom het en die water het in die kerk ingevloei en het die orgel beskadig. En Joseph Moore het 'n groot dilemma gehad want ou Kersaand was op pad en die orgel wou nie werk en speel nie. Maar 2 jaar voor die tyd in 1818 het hy 'n gedig geskryf, Stille Nacht. En hy het hierdie gedig al 2 jaar terug geskryf en hy het hierdie gedig gevat na die volgende dorpie toe, na 'n baie groot musikant, Frans Xavier Gruber. En hy was 'n skoolmeester en 'n orrelis van die dorpie daar in Arnsdorf. En hy het vir Frans gevra om vir hom 'n melodie te skryf, wat by hierdie gedig sou pas, sodat dit met gitaarbegeleiding en fluitespel gespeel kon word, sodat dit ten minste net vir ou Kersaand in die kerk gehoor kon word. En die lied is die eerste keer op ou Kersaand in 1820 in die klein gemeente gespeel. En 'n klomp reisigers en verbygangers wat hulle gewoonte was om op ou Kersaand eredienste by te woon, het daar gaan sit. En hulle was so beïndruk met hierdie lied dat hulle vir die musiekmaker gevra het of hulle hierdie liedjie kon kry. En so het die reisigers gegaan en hulle het daai lied begin versprei in die area om hulle. Weet julle, ek dink nie daar is 'n bekender lied vandag in ons wêreld as Stille Nag nie. Dis in meer as 300 tale reg oor die wêreld vertaal. Dit is al in honderde duisende kore opgevoer. En dit is 'n lied wat vandag nog vir ons baie, baie sê. Die Duitse lied Stille Nag. Weet julle, as 'n ou hierdie lied luister, dan kom jy onder die indruk dat dit 'n heilige nag was. Dit was nie net 'n stil nag nie. Daar was iets heiligs gewees aan die geboorte van God se seun. Dit was so heilig gewees dat die eerste aanbidders van die almagtige God van die heelal heidene was. Dat God bemoeienis kom maak het met sterrekijkers. Dat God vir mense wat nie in hom geglo het nie, maar die sterre gevolg het, deur in middel van 'n droom aan hulle verskyn en vir hulle sê, volg die Bethlehemster. En dat God na dit die skaapwagters nader, die skaapwagters wat hierdie mensdom uitgewerp is, en in die middel van die nacht, terwyl hulle skape oppas, deur 'n engel vir hulle kom sê, julle moenie bang wees nie, want daar is vir julle een seun gebore. Daar is nogal iets heiligs daaraan, dat God kom bemoeienis maak met vuil mense, met mense wat eintlik deur die samelewing verwerp was, wat nie eers in die sinagoges toegelaat is nie. Mense wat nie eers eintlik volgens menslike tradisies voor God mag verskyn het nie. En wat doen God? Hy kom verskyn aan hulle. En die skaapwagters gaan en hulle trek op en die sterrekijkers gaan en hulle volg die Bethlehemster wat ons nou weer gesien het wat die verskynsel was nou 3-4 dae terug in ons eie ligruim toe die 2 planete oor mekaar gegaan het, maar wat ook al dit was. Ek glo dit was waaragtige sterre, dit was nie 2 planete nie. En toe die sterrekijkers voor Jesus kom, lees ons in Lukas 2, het hulle op hulle knie geval en hulle het vir hom geskenke gegee. 'N heilige nag. Want selfs mense wat nie in God geglo het nie, kon nie anders as om die grootsheid van die oomblik raak te sien. En dan kom ons by Jesaja 52 uit. En in Jesaja 52 herinner Jesaja vir die volk wat in ballingskap sit, daar gaan 'n dag kom wat julle na die berge gaan opkyk. En dat die boodskapper van God op die berge gaan aankom.
En hij gaan julle terugroep in Jerusalem in. En hij gaan vir julle daar kom vestig. En hij gaan julle by die hand kom vat. En hij gaan van julle uit, hy gaan van julle disciples maak om julle uit te stuur. Julle gaan nie meer vastgekeer wees in die wereld nie. Weet jy, is interessant as 'n ou die lied Stille Nag hoor, dan kom jy achter dat Josef en Maria ook in stille afwachting gewag het op hierdie heilige kind. As 'n ou die tekste gaan deurlees, dan kom jy achter dat Josef nie baie genee was met Maria se swangerskap nie. Maar dat de engel van God vir Josef gerusgestel het en gesê het, dit was die Heilige Gees wat hierdie seun in haar verwek het. En wat van die Heilige Gees afkom, liewe gemeente, is heilig. Dis onantastbaar, dis foutloos, dis vlekkeloos, en jy mag nie iets daaraan vat of nie raak nie. As ons vanmôre die adventskrans aansteek, ach André, kom steek gou vandag weer vir my net die Christuskers aan, ek sien hy het so bietjie dood gegaan. In Duitsland steek hulle die Christuskers op ou kersaand aan, en hulle noem die aand Heiligabend. Heiligabend wat letterlijk beteken heilige nacht. Wil hy nie aanstek nie, staan net so daar die hele dienst hier met jou vlammetjie. Ach, die gedachte tel. Dankie André. En die idee van die Christuskers is om nie net vir die mense in die kerk te herinner dat God in sy teenwoordigheid daar is nie, maar is om vir die mense in die kerk te herinner dat die heilige God, die een wat onantastbaar is, die een wat almagtig groot is, die een wat ek en jy nie by name mag noem eers nie, die een wat onaangeraak is, die een wat nie verander nie, in ons midde is. Die een wat vir elke mens wat in hom glo, oproep, tot een nieuwe leven, een heilige leven, een leven wat niet net eer bring aan die mensen om hulle nie, maar eer bring aan die heilige God van die heelal. Weet jy, ek het dit vanoggend in die boodskap gesê, Martin Luther wat een dag mos hierdie wonderlijke aanhaling gesê het, wat help dit, as Jesus 1000 keer of 2000 keer in Bethlehem gebore was, maar nog nooit in jou hart, wat helpt het, hy was 2000 jaar terug gebore, maar hy was nog nie in jou hart gebore nie. As hy nog nie in jou leven is nie, dan was sy geboorte niks zeggend. Want liewe gemeente, kom ons wees vanmôre eerlijk, as ons nou klaar is met Kersfees, hoe gaan ons levens nou weer lyk? As Kersfees vanoggend gevier is, ons vier die heilige God van Israël, die een wat sê, hy is Immanuel, God met ons, die boodskapper wat op die berge kom, die voetstappe van hom, wat die goeie nuus van God bring. As ons hom vanmôre vier, en ons erken vanmôre sy heiligheid, ons erken vanmôre dat hy van God af gekom het om vir jou en my nie te kom maak, maar my lewe verander nie. Ek gaan aan met hoe ek aangegaan het. Ek vernietig my huwelik soos wat ek het nog altyd doen. Ek maak wat ek wil met my vriende. Ek reis soos wat ek wil. Ek leef soos wat ek wil. Ek doen soos wat ek wil. En ek moun soos wat ek wil. Liewe vriende, dan beteken die geboorte van Jesus vir jou en vir my niks. Dan sit maar net nog 'n dag. Dan help het amper nie eers om vanmôre hier te wees nie. Dan kom Jesaja, en hy sê in soveel plekke oor die geboorte van Jesus, dat het 'n heilige oomblik was. Want liewe gemeente, ek en jy moet vanmôre Paulus se waarskuwing in Korintiërs hoor, wat help het julle trek in dieselfde juk as ongelowiges? Wat help het julle lewe die lewe van die wêreld, maar met julle monde kom sê julle elke Sondag, ek glo in Jesus. Dan het die geboorte van Jesus nie 'n impak nie. Want God sê vir die ballinge in Babel, julle moet daar uit. Ek gaan vir julle niet maak. Julle hoef nie weg te vlug nie, want julle kan een ding van verseker weet, ek gaan voor julle loop. En as ek voor julle loop, moet julle weet, ek gaan agter julle ook wees, ek gaan op julle hakskene wees.
Want ik ga voor jullie die pad wijzen hoe je moet leven, maar ik ga achter jou wees om jou een hupstoot te geven. Want ek is die God wat bij jou wil wees, wat na bij jou wil wees. En dan begin die evangelie soos wat hy eindig. Die baba sien Jesus word Immanuel genoem. Wat beteken Immanuel? God met ons. En dan eindig die evangelie waar Jezus op die berg staan en vir sy disciples sê, onthou dat ek met julle is. Al die dae tot die volleinding van hierdie wereld. As hy Immanuel is by geboorte, is hy by uitstek Immanuel, wanneer hy weer God is. Wanneer hy sy menselike vorm opgee en sy goddelike vorm terugneem. Immanuel. Maar lieve gemeente, dan moet ek en jy vanmôre die besluit maak, hoe gaan ons leef? Wat gaan ons maak met die kind wat Jesus genoem word? En wat gaan ons met hom maak as hy opgestaan het uit die dood? Ek en jy moet een heilige lewe leef. God roep ons na een heilige lewe toe. Dit is wat stille nacht die lied beteken, dat ek en jy in stilte ons sondige elende voor God mag kom neerle. Want ek is die eerste een wat het moet doen. Ek is die eerste een wat vir die Here vanmorgen moet erken, my leven is nie vlekkeloos nie, my leven is nie skoon nie. Maar omdat U heilige God is, wat van my vra om heilig te leef, wil ek vanmorgen op Kersfees opnuut my leven vir U gee, opnuut my leven vir U bring, zodat hij voor mij kan uitlopen en achter mij op mijn hakskene kan blijven. Want die sien gemeente, als ons die komst van Jezus vier, is daar nog een ding wat ons niet in ons oog moet verloren. En dat is die feit dat hij een dag terugkomt. En ik denk ons het daai verwachting of daai afwachting in die kerk verloor. Ons vergeet dat Jezus niet net één keer gekomen het nie, maar dat hij oor en oor voor ons gesê het, hy kom weer. En als hij weer kom, dan kom haal hy sy kinders. Of soos die ou kinderlied sê, hy kom haal sy perels. Ek weet nie hoekom die mense probleem daarmee gehad nie. Perels is vir my so mooi. Want perels is een groot skat. Dat ek en jy vanmôre Godse liefde vir ons mag besef. Weet jy dat hy vir jou so lief was en so lief is dat hy 'n middeweg kom baan het. Dat hy vir ons weer na die Vader toe kom trek het in sy Seun Jesus. Dat ons vergewe mag word. Dat ons vergewende en liefdevolle mense ook mag wees. Dat ons mag verhoudings gaan herstel. Maar die belangrikste opdracht van allemaal, dat ons vir die wereld sal gaan vertel wie Jesus is. Dat ons saam met Petrus en Johannes die woorde van Jesus sal hoor in Matteus 4 vers 12, ek sal vir julle vissers van mense maak. Hoeveel mense het jy hierdie jaar gaan vis? Hoeveel mense het jy hierdie jaar gaan vang vir die evangelie? Hoeveel mense het jy hierdie jaar vertel van Jesus? Dalk moet ek my kop in skaamte sak en sê nie genoeg nie. Beteken die geboorte van Jesus regtig vir my iets? Het dit regtig al in my lewe 'n indruk en 'n impak gemaak? Dat Paulus nie hier in hierdie gedeelte bedoel ons met die ongelowiges weggooi nie. Maar dat Paulus juist hier bedoel, ons moet nie hulle gewoontes aanleer nie, hulle moet ons in aanleer. My oma sê altyd, is net 'n dooie vis, wat saam met die stroom vloei. Kinders van die Here swem stroom op. Kinders van die Here leef so, dat die wêreld na hulle kyk en sê, ek wil hê wat jy het. Vertel vir my 'n bietjie meer.
Mag ek en jy vanmorgen, wanneer ons aan die einde van die dienst gaan afsluit, mag wanneer ons heilige, stille nacht, heilige nacht sing, mag ek en jy vanmorgen die licht wat naar die wereld toe gekom het herken. Mag ek en jy hierdie kersdag so gaan leef, dat ek van vanmorgen af die keuse maak, soos wat Martin Luther gesê het, ek wil nie net hê dat Jesus 2000 jaar terug in Bethlehem gebore is nie. Ek wil ook hê hy moet gebore wees in my hart. Ek wil 'n nuwe lewe gaan leef, ek wil anders gaan leef. Ek wil nie my lewe dieselfde leef soos wat ek hom geleef het tot vandag toe nie. Ek wil het niet gaan doen, ek wil het oor gaan doen. Ek wil regtig hê Kersfees moet vir my iets beteken. Ek wil regtig hê Kersfees moet in my lewe 'n waarheid wees, dat ek heilig voor God mag lewe, dat hy voor my sal wees en agter my, om my op die pad te hou. Kom ons maak ons oë toe en bid ons saam. Ja, die Here Jesus, U het mens geword en U het hier onder ons kom woon. Maar Here, daar was 'n baie spesifieke doel hoekom U dit gedoen het. Want U het gesien hoe verlore die wêreld is. U het gesien dat daar geen ander uitweg meer was vir ons om by U uit te kom as U self. En dankie dat U die kloof wat daar was tussen ons en die Vader, dat U dit kom oorbrug het. En dat ons in die tyd van U Heilige Gees mag leef, wat in ons leef en ons woon. O Here, dat ons vanmorgen U mag erken vir wie U is. U is die Heilige van God. U is die gestuurde wat van ons gestuurdes maak. U is die een wat ons in 'n stikkende vuil wêreld instuur om te gaan heel maak, om te gaan reg maak en om te gaan herstel. Here, help ons dan om uit die koninkryk van die wêreld af uit te stap en in U koninkryk in te stap. Met U wat voor ons uitgaan, maar ook U wat op ons hakskene loop. Maak van ons heilige mense wat daarna streef om net te doen wat U van ons vra. Ons vra en bid dit in die heilige naam van Jesus. Amen. Jeanette, if you don't like the people, don't break their furniture. Gemeente, ons gaan die stille nacht, heilige nacht lied sing as 'n slotlied. Daar gaan by die deure 'n fonds opgeneem word vir die Volksblad Kersfonds. En dan moet julle net vir my wag, ek wil daar buite gaan staan en ek wil daar met vir julle 'n handdruk gee en vir julle almal 'n geseënde Kersfees toewens. Ek weet nie of Retsy my nog kan hoor nie, maar Retsy, as jy daar agter nog is, ek weet nie hoe besig het Johanru jou gehou nie, kry my asseblief ook daarvoor, dan kan ons net vir almal 'n drukkie en 'n handdruk gee. Sit maar jou masker op, ek het nie myne hier nie. Ek sal maar maak of ek weet wie jy is. Kom ons staan en sluit ons af.
Mag die liefde van Jezus vanmorgen op jou kom dal. Mag sy lig, wat die wereld kom verlig het, ook vandag in jou leven kom skyn. Mag jy vanmorgen weet dat die Vader jou so lief het, dat hy sy seun gestuur het om vir jou en my weg te baan. En mag die Heilige Gees van jou een nieuwe mens maak, heilig en onberispelijk, soos die Vader van jou vraag. Amen.